gesprek is Nadine van New Romantics. New Romantics is een aantrokwinkel en ek is obviously die designer. Ons maak al die aantrokke en matriekafskeidtrokke. So ons het voorraad van aantrokke wat die meisies dan nou kan kom kyk na. Paar ook kan kom aanpas en kyk wat se styl hulle van hou. Hou hulle van 'n meer fitte trok of 'n baie meer wye rok? En dan volgens dit kan ons dan ook kyk wat se kleer pas by die meisie en waarvan sy hou en waaraan sy gemaklik voel. En dan het sy twee keuses. Sy kan of dan 'n bestaande rok wat ons het hier, ons ontwerp en maak vir haar 'n nuwe rok. Soos ons deur die proses gaan, kan sy sien hoe die rok ontwikkel en gemaak word presies volgens wat sy wil hê. So as jy by New Romantics 'n rok kom laat maak, het ons die proses werk dan so, ons neem jou mate en ons doen 'n skets vir jou en dan moet jy ook in gedagte hou, partykeer verander die rok so klein bietjie soos wat jy sien, dis hoe die rok lyk en maar miskien wil jy die rug bietjie laer hê of die skouers bietjie oper hê. So met jou eerste passing is dit basies net die lining, net die onderste materiaal wat jy aanpas en dan kyk jy na materiaalvoorbeelde of die kleur en die tipe materiaal reg is. En dan jou tweede passing doen jy dan nou met die materiaal van jou rok en dan kyk ons waar moet ons verstel, is die wyte reg en die lengte reg en dan kan ons begin die detail opsit en die kant miskien of enige iets wat jy wil by hê wat hom nou bietjie laat uitstaan. En dan wanneer jy besluit om 'n rok te laat maak by New Romantics, moet jy dan vir jouself 'n bietjie tyd gee dat jy dit nie tot op die laaste doen nie, want dit vat 'n tydjie om die regte materiaal te kry en die regte trimmings en detail weet by te sit en te soek. Julle kan ons kontak op 083-296-5555 of dan ons website is newromantics.co.za en dan ook Instagram en Facebook is New Romantics.